Garlic het Rice Krispie treats gemaak. So as jy vir jou klein ding ietsie lekker wil maak wat goedkoop is, hierdie is wat jy gaan doen. Jy gaan van die baking chocolate vat, een grootte, 250 gram, laat sy hom klaar rasper, die klein ding het klaar rasper. Sodra hy klaar gerasper is, in die slow cooker, want dit brand nie die marshmallows nie, die slow cooker werk die beste. Dan het ons twee groot pakke marshmallows. Hoeveel gram is dit, Karletjie? 8. 800 grams. 800 gram marshmallows gevat. En dan het ons die Rice Krispies, een groot boks, 500 gram boks van die Rice Krispies bygemeng. En ons het English toffee treats gemaak vandag. So ons het vir ons 'n botteltjie English toffee geursel gevat in plaas van vanilla en dit bygegooi en proe soos English toffee. Dis baie baie lekker. En toe het sy dit die goedjies klaar gerasper, die chocolate bygevoeg, alles lekker deurgeroer. En dan gaan ons dit in 'n gesmeerde bakke sit wat ons ook uitgevoer het met waspapier. Karlik het alles vir ons plat gedruk, handjies gewas en alles mooi plat gedruk, dat dit hard en saamgekompakteer is, in die yskas gesit, en sodra dit so 4 ure in die yskas was, kan jy dit uithaal, maar die beste is om dit oornag te sit. Hierdie is nou 4 ure in die yskas. So, dit was R270, ons het 40 uitgekry, so dit was R6.75 vir 'n bar. En dit is genoeg sweeties vir haar vir die hele 3 weke.